En die rede hoekom ek 'n kar nodig het, is want mense is nie altyd beskikbaar om jou te help nie. Baie riskant van jou. Hoeveel rolstoele wil jy hier kan inpas? Nou, ek dink ons gaan jou kan inpas. Die kar wat in my gery het van Abo af gekom. Ek het net gevra om Steef te wees om aan te hou want help gaan kom.